Maar Chris, hoekom is mos nie jy wat die kanker het nie? Ek wil vandag vir u sê, dis my vrou. En waardeur sy gaan, behoort ek en jy as man van ons vrouens ook te beleef en te ervaar. As sy seer het, het ons seer. Sy het kanker, ek beleef wat sy beleef. Mense, in daai jaar tydperk wat sy bestraling gekry het, wat sy chemo gekry het, mense, sy was siek. Maar ek was daar. Weet jy, daar's gevalle wat ek van weet. Mense, vrouens wat gediagnoseer word, deur 'n operasie gaan, nie meer dieselfde is nie. En die man is nie meer daar nie. Hy het gegaan. En sy moet deur al daai goed vinger alleen gaan. Mag die Here gee dat ek en jy as manne ons vroue deur dik en dun sal bystaan, soos ons beloof het. Mense, is God se hart. Ek wil